Ons het nou redelijk alles gedoen, maar ons het nou van iets vergeet. Ons het nou nog nie vir hierdie pages headers gegee nie. So kom ons gaan terug. Ons gaan hier na toe en ons weet nou ons link is reg. Hy werk, ons het hom getoets. Hy gaan na die winkel toe. En ons het gesien dat as ons hier klik, dan gaan hy nou na die regte plek toe. Ons het 'n voeter onder aan elke bladsy gesit, want ons het dit op die global voeter gestel, so dit was redelik maklik geweest. En ons wil nou hierdie header wat ons gemaakt het, wil ons op al die bladsye sit. So kom ons gaan kyk nie eers of die ding lyk soos ons wil hê hy moet lyk. Kan ons dalk 'n bietjie kleiner maak. Ek wil dalk daai enetjie bietjie oppertrek. En my menu wil ek bo in lyn hê. En as ek nou hierdie vlooi wil ek dalk my dading sit en ek wil my lyntjie trek. Kom aan die onderkant van die wapen, miskien daai logo. Aan die onderkant van daai ene pink op swart. Bietjie terug. Okay. Hy sal jou nie te veel irriteer nie. Right. Goed, so dis omtrent hoe hy kan lyk. So nou kan ek ons gaan nou een van twee goeders doen hier. So ons gaan nou twee goed doen. Ons gaan nou eers hierdie ding stoor. Okay? So ons gaan hierdie panel vat en ons gaan hier na panel en ons gaan hier na onder toe gaan en ons gaan ek sal hom net 'n bietjie moet skuif hier onder advanced mobile gaan jy hom save as die vlooi header. Right. Goed. So nou save ek hierdie element. Nou gaan hy in my personal elements verskyn en ek kan hom weer gebruik. Goed, nou kom ons doen eers hierdie klaar. As jy nou gaan en jy gaan na jou cheetah toe terug en jy gaan nou na hierdie page toe. En jy kan dit nou met al die bladsye gaan doen. Daar's iets anders wat ek nog wil by doen. Jy gaan nou wil jy die header hier add, nê? Want anders kom hulle hier nou, kom hulle nou weer terug. Dan gaan jy na jou panels toe. Jy gaan na personal panels en dan soek jy jou vlooi header. Daar is hy, net plus hom. Hy sit nou heel onder. Nou klik jy hier en nou skuif jy hom op. Goed. Jy kan dit doen so. Dis een manier om dit te doen. So ek gaan hom nou save dat hy nou so lyk. En hulle kan hom publish. Of jy kan gaan en jy kan hierdie ding save hier onder jou settings hier. Kom, gaan huis toe. Nou, hoekom wil hy nou nie van my gaan nie? Just leave. Jy kan nou hier gaan na jou headers toe. En nou het jy jou, create jou header. En jy sê dit is Floy, sê header en jy save hom. En jy edit hom. En jy gaan na personal panel. En jy add a panel. En jy gaan en jy sit 'n vlooi header. Nou is dit 'n header. Right. Net seker maak hy is nie daai verskriklike mooi kleur nie. Kom ons klik hom maar hier. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan gaan nou sy wat. Ok, so nou kan jy hom hier save as 'n header. En hy is nou reg, hy werk. Ok, nou kan jy gaan hier na toe. En jy kan, so jy kan of jou header in jou page insit, soos ons nou hier gedoen het. Of jy kan hier so gaan na die settings toe. En jy kan nou vir hierdie ding sê, gaan haal daai header. Gaan nou weer hier onder, header. En jy sê, kies die vlooi header. Ok. Maar, as jy by jou site kom en hy header bly daar bo en jy tekst scroll hier onder in hom in, dan gaan jy nie baie daarvan hou nie. So wat jy dan doen is, jy gaan na, is hy nou oop of nie? Nee, hy is nie oop nie. So kom ons stel hom net, gaga som op allemaal dat ons header het. En dan as jy nou 'n fout kry in die header of daar kom nou iets by, dan is dit nou net hierdie een wat jy hoef te verander. Ja, dan verander jy net jou header hier, jou global header.
En jy hoef nie weer die hele tyd te gaan sukkel om elke liewe bladsy se header te verander nie. So dis maar beter om dit hier te doen. Dit werk net vinniger en makliker en jou footer het jy gecheck, hulle is reg. Right. Goed. Nou, partykeer dan sit daai header daar bo vas en dan scroll die teks onder hom in en dan weet jy nie wat aangaan nie. So kom ons gaan kyk na die header. En as jy nou hierdie header oopmaak hier en jy kyk nou, jy klik op die panel en jy gaan kyk hier heel onder na Advanced Mobile Settings. As jy daai header 'n stiekie maak, dan gaan dit daar bo vas bly. Nee. En sien stiekie header en dan gaan jy as jy moet scroll is die helfte van jou selfoon se skerm die header en dan kom jy die teks hier onder in. So jy moet seker maak daai dings af. Anders gaan hy baie dinge uit jou uit irriteer. Goed. Nou, jy begin hierso. Jy moet na jou mobile views gaan kyk. Nou in my opinie is dit 'n leemte van die program, maar dis baie beter as wat dit was. So dis hoe dit op jou selfoon gaan lyk. Die vloei logo gaan daar wees en dan gaan dit afkom. Right, so ek is happy met dit. Ek kan maar net save en exit. As ek dan nou gaan na my home page, moet ek dieselfde doen. En onthou ek het vir julle gesê julle bou in panels en julle bou in bokse, né? En dis hoekom. Nou gaan kyk jy vir jou mobile view. Kom. Let's go there, please. Okay, render na alles ek eers. Kom ons maak sommer hierdie goed toe. En hierdie een kan ons ook toe maak. Hierdie een wil ons weer na gaan kyk. Gaan miskien na daai een kyk. En hy vat 'n rukkie om te laai. Goed. Kom ons gaan maak hierdie eenetjie oop. Net hierdie ene opskuif julle. Kom ons gaan kyk hoe lyk. Dis nou die een wat ons die menu ingesit het. Nou ek wil hom weer uithaal. Ek wil hê my goed met alles dieselfde lyk. En dan as ek hierdie ding gaan save en dan as ek in mobile view gaan kyk, nou dan gaan my policy so lyk en dis fyn en dan gaan hy my header daarbo laai wat ek net nou gesien het. Okay. Gaan terug na hierdie een toe. Jy sien jou teks is centered. So, jy moet nou maar besluit of jy dit so wil hê al dan nie. Kom, laai. Goed, hy vat sy tyd. Goed, hier is my homepage. Hy het nou gegaan. Daar's my logo vlooi en dan my menu se daar en dan begin my goeters hier op. En jy kan sien dalk pla die teks is nie vir my lekker gespys nie. Ek sal dan nou daai goed nie center hê nie. Ek sal teruggaan na my main view en dan sal ek daai goed verander. Okay. Kontakvormpie, my wenke, registreer nou. Ek wil daai button wil ek onder hê onder die video. Kom ek klik net weer op hom. Okay, en dan hier is my goedjies, vragies vir agies. Hierdie ene moet bo daai goed kom. Nou daar's 'n makliker manier om dit te doen. Ek sal nou vir julle gaan wys. Maar jy moet deur hierdie ding gaan hier en net kyk dat jou goed alles reg is en laat jou goed op die regte volgorde laai. Daar behoort 'n leier elemente wees. Okay, so daar's vragies vir agies en daar's al die goed. Jy kan hom nie daar drag en boontoe vat nie. Jy klik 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 kom op want dit gaan oor leier wanneer hy gelaai is. Sien julle hierdie teks is 'n groot header. Dit beteken my mobile view is daai teks te groot. So ek moet daai teks moet ek gaan verander. Okay, nou hierso is my FAQ en hierdie FAQ sal ook hier onder lê. So kom ek gaan wys julle gou 'n makliker manier om dit te doen. Kyk, hierso is my FAQ, hierso is hierdie goeters. Okay. Hierdie goeters is nie in 'n op nie op 'n een blok nie, so hulle gaan na mekaar laai. Nou wat jy doen is jy vat jou FAQ. Nee,
Omdat ek my FAQ laaste neergesit het, gaan hy laaste laai. So as jy wil hê hierdie FAQ moet eerste laai, moet jy hom eerste neersit. Okay. So dit is die gemors daar. Ons het gesê hierdie goeters gaan ons nie hierdie teks gaan ons nie daai kant toe gooi nie. Ons gaan die teks alles so sentreer, anders lyk dit nie goed op die foon nie. En dan hierdie tipe goetertjies maak nie regtig saak nie. Ouens, so dit kan 'n probleem wees dat hy byvoorbeeld dan nou hierdie header van jou na hierdie goeters laai. Maar om daai pyltjie te klik tot hy bo is vir my is nie regtig waar nie die einde van die wêreld nie. Ek het nou daai button laaste bygesit wat ek gesê het registreer nou en omdat ek die button laaste opgesit het, laai hy eerste. Hy moenie, hy moet laaste laai, maar daar's nie logika vir my nie. Hierdie button se link het ek nog nie gecheck nie. Ek moet check of hy reg is. Ek wonder of dit reg is. Ek sal op my vloei bladsy moet kyk. Goed. Maar ja. So daai button gaan dan vir die gebruikers om te registreer en hulle kan dan hulle goedjies daar gaan verkoop. Ouens, en dit is 'n webwerf. Dit is jou Cheetah webwerf. Waarby ons begin het en jy gaan jou Cheetah bou, jy gaan jou mailing form opsit, jou kontakvorm. Jy gaan jou videoetjies insit, ons het images ingesit, ons het panels gedoen, ons het headers gedoen, ons het footers gedoen, ons het links gedoen. Ons het tot 'n WordPress installasie gedoen. So ons het 'n WordPress installasie gedoen, ons het die site gebou, ons het themes gekyk, temas, ons het paygates opgesit, ons het checkouts gecheck, ons het categories gedoen, ons het 'n produk gelaai. Ons het 'n bietjie met themes gesukkel en ons het onsself geïrriteer met dit en ons het besef, weer eens besef, hoekom ons eerder in Builderall wil bou as in WordPress. As jy net in WordPress hierdie site bou, is dit dit. Daar's nie 'n mailing list nie, daar's nie 'n kontakvorm nie. Daar's nie 'n automated mailing list aan die agterkant nie. Nou, al wat ek nie vir julle gewys het nie is 'n chatbot. En 'n mens kan nou nog 'n chatbot hier opsit. En as jy dan inkom op Vlooi, dan vra hy vir jou, hallo, hoe kan ek help? Wil jy koop of verkoop? En as die ou dan sê, ek wil koop, dan sê jy, okay, lekker koop. As jy die nuusbrief wil hê, sit jou e-posadres in. En dit is ook hoe jy leads kan generate is met daai chatbot. En dan, 'n ander ding wat jy kan doen is, jy kan dan vir die ou sê, as hy sê, hy's 'n verkoper, dan kan jy sê, tik in jou e-posadres, dan stuur ons vir jou die prosedure en fooie en hoe die hele storie werk. En dan as dit in jou mailingbas inkom, dan in jou autoresponder gaan daai e-mail maar net uit en daai ou kan dan e-mailkie kry en hopelik kom verkoop hy dan op jou site en word hy een van jou kliënte. Ek dink nie ons het 'n sleg gevaar vir 2.5 ure in Builderall nie. Jy het nou Cheetah gesien en jy het WordPress gesien. Mailingbaas die domein konnekteer, e-pos doen, sal seker vir jou so 'n halfuur vat as jy weet wat jy doen. Die belangrikste is ouens, daar's 'n proses aan hierdie goed. Ek kan nie my mailing list op konnekteer voordat my domein nie gekonnekteer is, voordat my e-pos nie geverify is nie. So, daar's 'n sequence waarin jy hierdie goed doen, anders gaan jy jouself in 'n muur vasloop. En ek het 'n boekie langs my waar ek sit en heeldag niks doen nie. En ek sit en in daai boek skryf ek neer die sequence, met ander woorde, design, koop jou domein, registreer jou domein en dan moet jy 72 uur wag vir hom om te propagate. Maar jy moet jou name servers ken en jy sit die goed in. So daai goeters doen ek alles. En as jy in my span is en jy bly in Suid-Afrika, dan doen ek vir jou jou domein aankope, ek doen vir jou jou name servers. So ek sal vir jou daai goeters doen en ek doen dit op 'n reseller account. Met ander woorde, ek doen nie 'n rip-off op jou daar nie. En ons konnekteer jou domein, jy bou lekker aan jou site. En die oomblik as ek vir jou sê right publish your site, konnekteer jou domein, gaan dan doen jou e-pos, doen jou dit, dan kan jy jou lys opstel. Dan kan jy die vorm wat jy hier opgesit het, hier heel onder op jou voeter, kan jy dan aktiveer op daai spesifieke lys en hy kan dan vir jou werk. Ek hoop julle het dit geniet. Ek hoop julle besef dat ja, ek bou al 'n rukkie en dit is nou nie so pragtig wonderlik soos van die ander sites wat jy kan sien in Builderall nie, maar ek hou van 'n skoon, eenvoudige, plain ding. Dis wie ek is. So hierdie is my persoonlikheid.
Jy kan hom bou soos wat jy wil vir jou persoonlikheid. En die belangrikste is as jy 'n webdesigner is en jy bou vir 'n kliënt, kan jy dit bou vir haar persoonlikheid. Daar's baie images, daar's baie backgrounds, baie templates wat deel is van Builder All wat jy hier kan insit. So, ek hoop jy het lekker gebou. Ek's Minion Smit.